volgende week met triggers en dan gaan praat oor vrees. Maar vandag gaan ons eers praat oor depressie. Nou, as jy my 'n paar jaar terug gevra het oor depressie, sal ek vir jou gesê jy moet net regkom en die Bybel lees. Maar soos wat ek nou aangegaan het en weer geleer het, is dit nie sommer net 'n ding wat 'n mens net kan oorkom en jy weet aangaan nie. So, daar's heel wat mense wat vandag met depressie sukkel. En ja, daar is triggers wat veroorsaak dat mense depressief raak in vandag se lewe. En dis nie iets wat jy onder die mat kan wegvee of sê jy is onchristelik of sulke tipe van dinge soos wat baie predikante in die verlede van gemaak het. Dis regtig iets wat 'n mens dan moet kyk en moet deel. En dat God mense sal help in sulke tyd. En juist in vandag se tyd is daar soveel meer mense wat aan depressie ly. En hulle reken dat hulle dis 'n graad, ek het dit ergens gelees, 'n graad 6 kind in 'n ander. Ly meer aan depressie as mense wat in in die malhuise in 1950 voorgekom. So, dit is regtig iets om na te kyk. Maar kom ons kyk eers na die teksvers vir môre. En hy sê dis Spreuke 17:22, 'n vrolike mens is 'n gesonde mens. 'n Neerslagtige mens raak uit. Een vrolike mens is 'n gesonde mens. 'N Neerslagtige mens, kom ons verander dit 'n bietjie, in weer vandag se taal. 'N Gelukkige mens, 'n blye mens, is 'n gesonde mens en 'n depressiewe mens raak uitgeput. Hoor jy dit? Nou kom ons gaan kyk eers wat is depressie? Want baie mense verskillende menings oor depressie en verstaan mekaar verkeerd daarop kritiek so. So kom ons kyk wat is depressie. Nou die Woordeboek sê die volgende oor depressie en ek wil dit vir jou lees. Depressie is 'n lae gemoedstoestand en 'n afkeer van aktiwiteite wat 'n mens se gedagtes, gedrag, gevoelens en welsyn kan aftas. Depressiewe mense kan hartseer, angstig, hopeloos, bekommerd, hopeloos, waardeloos, skuldig, geïrriteerd of rusteloos voel. Sien jy jouself daar? Dink nie as jy nou net geïrriteerd is en depressief hoor, of jy wil nou nie met jou partner gesels of iets en dan gooi jy sulke simptome van, okay. Hulle kan belangstelling verloor in bedrywighede wat hulle voorheen geniet het. Hulle appetit verloor. Hulle ooreet of self dood oorweeg. Slapeloosheid of te veel slaap, moegheid, min energie, pyne en verteringsprobleme kan ook voorkom. Dit is aan die depressie is nie altyd 'n geestesstoornis. Dit is soms 'n normale reaksie op sekere gebeure of 'n mediese toestand. Of 'n nuwe effek van dwelmmiddels of mediese behandeling is. Dit word egter ook verbind aan geestesstoornisse soos kliniese depressie. Okay, dis wat hulle sê van depressie. En waar ek al mee te doen gekry het, ons mee te doen gekry het, is die huis by ons kind in sy toestand, wat hy ook was. Dat hy eendag vir ons gesê het, ek voel nie ek is deel pas in die wêreld nie. Ek wil sommer, ons bly op 'n duplex, en sy kamer is oor, en hy vir sy ma gesê, ek wil sommer hier by die venster uitspring. Is 'n kind, ja. As 'n kind dit vir jou sê, dan kan jy nie sê, ag, vir dit gaan om die mat of ag, kom
'n mens dink. Jou meeste geleerdes stem saam dat depressie vandag 'n veel groter probleem as voor jare is en meer wyd versprei is. Nou, depressie word veroorsaak deur druk, spoed en prestasie en kom subsidiekultuur. So met ander woorde, jy moet die hele inneem en dis te veel inligting om in te neem. Dit speel 'n baie groot rol. Dit is asof vandag se mense se emosionele en fisiese raakpunt net nie sterk genoeg is of gesond genoeg is om al hierdie druk, veelvuldige druk van buitekant af in die moderne samelewing, die moeder eers gesê, te kan hanteer en verwerk. Is net too much. Jy weet, 'n paar jaar terug, ok, hele paar jaar terug, is nou voor in 1999, is in my leven, hoef al my ouers, of mense, getroudepaare, nie gewerk nie. Vandag moet almal werk, om net te kan oorleef. Vandag is die aanvraag so groot om in te pas by die samelewing dat mense knak as jy nie kan lyk soos jou bure nie. Vandag is die aanvraag die druk so groot op mense dat ek net genoeg kos sal hê in my huis dat my kinders kan eet. Wat nie nodig was, 'n paar jaar terug. Dat wanneer mens by sulke plekke kom in jou lewe, is die uitkoms tog maar voorspelbaar, nie? Een of ander tyd, knak jy, kan jy net nie meer aangaan nie. Onder hierdie onophoudelike druk wat die hele tyd op jou is, of dit op jou werk is. Ek dink baie keer, jy weet, as ek so luister na julle werk, ek werk vir die beste baas op die aarde, maar julle wat nou vir baas werk, die druk wat daar is, die verwagtings wat daar is van hierdie mense, dan hoor ek in die praat, dit is net naby aan knakte. Wat is hier onophoudelike druk, en natuurlik hulle ook van hulle baas af orders, of hulle is so onder stres net om die maatskappy aan die gang te hou, dat hulle almal druk op, wat die buitefaktore om hierdie besigheid aan die gang te hou is net te groot. Jy sit ons nou met 'n krisis, met die virus. En ek luister gister na die ekonoom en reken dat die meeste klein besighede gaan val. Stres. Dis wat depressie veroorsaak. 'N Vrou maak onlangs 'n opmerking, en ek wil dit vir julle, sy sê, hoop op dit toe jy, wanneer jy by hierdie plek kom van depressie, want daar is nie eindelik een oplossing na voorbij, en dat God jou help, hoop om hierdie depressie te hanteer. Sê sy, en ek wil saam met haar stem, hoe om dit te kan hanteer, moet ek die besluit neem van ekspressie. Dit beteken, ek moet op 'n plek kom,
Wanneer ek onder stres is, moet ek 'n ding vind waar ek hierdie depressie kan ontlaai. Met die hulp van God. Dis wat expressie beteken. Met ander woorde, het jy al gesien party mense jump like mad? Dis 'n manier van depressie ontlaai. Ander mense gaan stap in die natuur en hou stil daar en hoor God se stem actually daar in die stilte. Dis expressie. Ander vind weer hulle self in die uitoefening van kunste of musiek. Jy weet, selfs om 'n liedjie te skryf oor 'n depressie, dis 'n expressie van hulle depressie. Jy sien, dit wat die Bybel vir ons nou hier vanoggend sê is, ons moet op 'n plek kom waar ons volle mense kan word, sodat ons gesonde mense kan word. Want 'n gesonde mens raak nie eers slagtig en uitgeput. En die enigste plek is waar God ons kan begelei en lei in gesondheid in. Want wanneer ek 'n gesonde mens is, is ek op 'n plek waar ek beter besluite kan neem, beter optredes kan doen, beter God se stem kan hoor om vorentoe te kan gaan. En ook al jy vanmôre jou donker dae hanteer, want ons almal het kry donker dae in ons lewens, is expressie noodsaaklik vir 'n gesonde gees. Ek wil afsluit vanmôre. Ek wil vir jou weer vra, hoekom is jy depressief? Hoekom is meeste van jou dae donker? By sekere mense, by sekere plekke soos jou werk, by jou huis, en hy praat ook van die ou wat die tekenpunte doen in die burger. Julle al wat tekenpunte in die burger gesien, praat ook oor die ou en hoe wonderlike werk ek doen en hoe hy dit doen. En het die ou wat nou hier punt te maak op pryse en toekennings het doen. Hy sê nou baie en hy noem en so. Maar hy sê, wanneer ek op 'n vind vat, wil hy nie gaan nie. Want hy kan nie tussen mense wees nie. En hy verduidelik nou oor hoekom hy nie tussen mense kan wees nie, maar eintlik net met homself of met een of twee mense. Dis 'n plek van depressie. So, party mense raak depressief as hulle in die winkel is. En dit raak so baie mense. Party mense raak depressief wanneer hulle nie met mense is. Maar daar is baie plekke waar mense depressief raak. En jy moet gaan kyk, waar raak jy depressief? Hoekom raak jy daar depressief? Wanneer raak jy? Wanneer is jy depressief? Is hierdie depressiviteit is op 'n aanhoudende effek in jou lewe of net sekere tye? Is nodig om na te kyk. Want dalk het jy regtig waar meer hulp nodig om gehelp mee te word in hierdie proses. Is nie 'n skande om depressief te word. En selfs mense in die Bybel het depressief geword. En een van hulle, ek kon nou daaroor gepreek het, dit was my volgende. Lees ons in Konings van Elia.
gaan lees het, nadat Jezebel weet gehad het, en sy lewe gaan soek, sê die Bybel, en jy kan het gaan lees wat in kood is, gaan lee hy onder een spesifieke boom, een besemboom, en hy sê, Heere, kom op my, vat my weg, ek het nou klaar, ek is geboek vir hierdie lewe. So is nie skandelik om depressief te word en te wees. Maar is skandelik as jy heel te daarin bly en jy niks aan doen. Maar kom op een plek dat jy expressie gebruik so dat God jou daaruit kan doen. So dat jy een gezonde mens kan wees waarna toe God jou geskaap. Gezonde mens in sy leven is soveel rijker en kan jy soveel meer Godse wil doen as in geslachtig. Dit is my boodskap in jou vandag. En ek hoop regtig waar dit ons weet as jy vir alle kind sien wat in so'n toestand is, voel jy baie keer machteloos. Maar in ons geval, toe ons net klein dingetjies begin het doen in ons kind se lewe, en ons sien hoe sy gemoed verander. Vandag is ek 'n gelukkige kind, net oor klein goedjies. Daar kan jy dit ook doen. Sê jy, wys my, help my om die klein stapjies te stap. Om my in die donker gaan uit te kom, so dat ek gesond kan wees. Want God wil nie hee, dat ek in jy siek moet wees, ook nie met sy siek is. En ongelukkig leef ons in die ewe vandag, dat daar soveel kijkers is, wat hierdie goed kijker. En ons moet dit in sien en herken, en weer werk, so dat ons want depressie sluit ek nie af, hou jou terug. Heere, baie dankie dat ons kan weer dier het af, het ons swaarheid en word het getrigger met depressie. Heere, is u daar vir ons, is nie een skat in die Heere, is nie dat ek slechter is as ander mense, is nie dat ek nie wil nie, Heere. Maar by my keer weet ons nie hoe om nie, maar jy kom en jy help ons. Jy kom genees ons. Jy kom haal ons uit. Jy begelei ons. En ek wil bid jy dat jy elke een in hierdie toestand sal begelei en saam met hulle sal stap, so dat ons gesonde mense kan wees vir die woord sê. En ons sê, die baie